So ek het onlangs die sê ding gehoor, you cannot pour from an empty cup. En as mens mooi daaroor dink, is dit so waar. Ons as vroue is gewoond aan om net te gee en te gee en te gee en te gee. By die werk, by die huis, die kinders, met jou man. En ergens gaan daar halt geroep moet word, want jou liggaam en jou gees kan net nie so aangaan nie. Ergens moet ons tankies ook vol kry, om weer op 'n plek te wees wat ons kan gee, en kan gee, en kan gee. Ek dink dit is 'n genetiese ding, dis hoe ons gemaak is. Ons sit onsself altyd laaste. As daar nuwe klere gekoop word, dan wie kry eerste? Die kinders. Pappa. Ons is die een wat eintlik alles aan mekaar hou, en ons is eintlik dies wat na onsself moet kyk, maar ons laat gaan, en ons sit almal eerste, en ergens in die proses verloor ons onsself. So waar kan jy jou tankie volmaak? Die beste plek, en volgens my die enigste plek, is by die voete van Jesus. As ek dink aan Dawid en hoe hy een Psalm aanhaal wat hy sê, ek kyk op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Ons kan nie ons hulp van enige ander plek af kry nie. Ek dink daar's soveel vrouens wat op hulle eie krag staat maak. Daar's soveel vrouens wat op empty hardloop en eintlik al lankal leeg is en opgebruik is en absoluut net dood is eintlik aan die binnekant. En daar is net een plek waar jy daai tank kan volmaak. Jou man gaan dit nie kan doen nie. Dink jy dit waarborg? Nee, maak nie saak hoe perfek hy is nie, hoe amazing hy is nie. Hy gaan nie kan vir jou doen wat die Here vir jou kan doen. Jou kinders gaan dit verseker nie doen nie. In feite, hulle gaan jou net nog meer leeg maak. Dit is ook 'n feit. So daai een plek waar jy kan sit by die voete van Jesus en net leer, Here, ek kan nie meer nie. Ons moet ons trots in ons sakkie sit en besef, ons kan nie op ons eie krag staat maak, ons kan nie. So ons moet kan gaan sit by Jesus se voete en sê, ek kan nie so aangaan nie, ek weet nie waar om die lyn te trek nie, asseblief help my, gee vir my krag, gee vir my hulp om grense te trek, om boundaries te hê, want ons is so vrylik, ons gee alles van onsself, dat ons baie keer op 'n plek kom wat ons voel, luister, ek het nou vir te veel goed ja gesê, maar ek weet nie hoe om uit te kom nie. So as jy van die begin af weet, okay, hier's waar ek my boundary trek en sê, ja, maar ek is nie beskikbaar om hierdie te doen nie, ek is nie beskikbaar om daar te wees nie, en ons moet kan leer hoe om nee te sê, en die Here gaan vir ons baie mooi kan help om by daai punt te kom, maar jy gaan dit nie kan hoor as jy die tyd saam met ons spandeer nie, want dis hoe dit werk, hoe meer tyd jy saam met ons spandeer, hoe duideliker kan jy sy stem hoor, hoe meer gaan jy in sy teenwoordigheid wees, en dis waar ons wil wees. Ons wil op 'n plek wees waar elke sekonde van elke dag is ons bewus van die Here om ons is saam ouers, en ons is saam lovers vir ons man, en ons is 'n span, ek en die Here, ons is 'n span, ons doen die ding genaamd die lewe saam. So ek wil vir jou vandag encourage, as jy moeg is, en jy is op, en jy kan nie meer nie, trek 'n streep, raak stil, vat jou foon, sit hom af, want dit is so deel van ons lewens, en dit maak ons net nog meer besig. Maak net jouself stil vir 'n oombliekie, en gaan op jou knie en sê vir die Here, help my nou om te fokus, help my nou om te fokus op die ding wat belangrik is, maar maak my eerstens vol met alles wat U aangaan, maak my vol met U liefde, vol van U geduld en U vrede, want dan kan ons die lewe weer in die gesig staar. Ek hoop jy gaan vandag die keuse maak om regtig by die voete van Jesus te sit, en regtig op te kyk na die berge in jou lewe, en te besef jou hulp kom net van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het, en van absoluut niemand anders nie.